Goed. Ons gaan vanoggend gesels oor wysheid vir 2021. Wisdom. Okay. You ready? Die teenoorgestelde van wysheid is dwaasheid. So jy kan of wys of dwaas wees. You can either have wisdom or foolishness. So daar is een groot verschil. Dit is soos koninkryk van duisternis en die koninkryk van lig. En om wys te wees is absoluut crucial vir my en jou vir hierdie jaar wat voorlê. En vir die jare wat voorlê, maar vooral vir die jaar waar ons nou is. If we don't have wisdom, we're in big trouble. Baie mense neem baie onwyse besluite, baie dwaase besluite in hulle lewe. En ongelukkig het ek en jy ook heel waarskynlik al baie dwaase besluite in ons lewe geneem. Kan jy miskien dink, can you perhaps remember one foolish decision you made in your life? Een onwyse besluit wat vir jou dier te staan gekom het. Ek het laas saterdag, ek en Nicola, ons ry daar op die grondjie rond en het reen so lekker. En ek het net weer een paar riviertjies gery en die volgende, maar ons sê, hier is nog een riviertjie, maar ons gaan nou nie uitklim en deurloop nie. Nou, ry ek vas, daar sit ek vas. En ek dink, dit was nie baie wys nie. Die wyse ding, the wise thing om te doen, is to walk through the river and see how deep it is. If you can't walk through it, don't try and drive through it. Okay, fly over it. Maar jy ry nie daardeur nie. So dit was nie baie wys nie. En amper groot moeilikheid gehad. Maar jy het al miskien 'n paar dom besluite geneem, dom, onwys. Ek wil nie amper die woord dom gebruik nie, want net is dit ook die politieke regte woord nie, maar die Bybel noem dit eintlik foolish, dwaas, sotlikheid. Ons gevaarlike woorde nie. Maar om 'n dwaase besluit te neem, jy het iemand in jou vertroue geneem, byvoorbeeld, hy sê, ek gaan jou geld vir jou belê, vir 15% rente, en ek gaan jou elke maand dit betaal, en jy vat al jou spaargeld, en jy sit dit daarin, en dis laaste wat jy dit gesien het, en is weg. Julle, so dis 'n dwaase besluit. Mense maak dwaase besluite, en as ons nie wysheid het nie, jy kry mense wat dwaase besluite neem hulle hele lewe lang. It's like a trail behind them. It's soos 'n spoor. As jy sy lewe volg, hier het ek die verkeerde kar gekoop, daar het ek die verkeerde mens aangestel, daar het ek die verkeerde dit gedoen, daar het ek, en is altyd dwaas, is altyd onwyse goed wat hy doen. En om mee besig hou. En we can't go there. As kinders van God, we can't go there. Ons het wysheid nodig van God. Nou daar is twee types wysheid. Daar is 'n wêreldse wysheid en daar is 'n goddelike wysheid. So die wysheid van die wêreld is 'n ander ding. You might look wise in the eyes of the world, but still not wise in the eyes of God. Jy kan wyse besluite neem oor jou finansies, oor jou huwelik, oor jou kinders, oor alles wat jy het en doen. But you can still miss the wisdom of God. So as mense baie ryk is, baie aansien het, baie geleerdheid het, then people will say, oh, that's a wise man or a wise woman. But they don't want anything to do with God.
But they are still called wise in this world. Jy kan maar gaan kyk na baie wêreldleiers. Hulle praat nie eers een woord oor Godse plan nie. They don't even talk. Vroeger jare het hulle nog Godse woord gebruik om punte te verdien. Now they go against the word om punte te verdien. Hulle erken nie eers meer God as 'n bron van wysheid nie. En jy kan hom maar, ek wil nie name noem nie, maar jy kan hom maar ver bo landsleiers gaan en die leiers op die world stage kyk of hulle ooit God se wysheid aanhaal. En dis baie gevaarlik. We're in a place where the wisdom of God het begin skaars word. Goed. Ons gaan nou 'n bietjie na die Bybel kyk. Wysheid het 'n skaars kommoditeit geword. En ons gaan dit hierdie jaar nodig kry, ek en jy. Wat is wysheid? Wysheid is die vermoë om goeie besluite te neem. Kort. Is alles reg daar? Okay. Wysheid is die vermoë om goeie besluite te neem. Wysheid is as ek al die kennis wat ek het en al die ervaring wat ek het gebruik om 'n goeie oordeel en insig te hê en goeie besluite te kan neem. So dit is nou nie die ou wat sy toon teen dieselfde klip twee keer stamp nie. Dis onwys. Want hy het nie 'n nota gemaak nie. Hy maak dieselfde foute oor en oor en oor. En die Bybel het baie te sê oor wysheid. Goed. Wysheid leer graag en onthou. Dwaasheid leer nie en onthou nie. Wysheid is iemand wat graag wil, hy leer by die goed wat hy, ervarings wat hy het, en hy maak goeie oordele, en hy besluit, 'n goeie, goed deurdenkte besluit. Ok, ons gaan gauw kyk na die twee types wysheid, want ons gaan, daar is twee types wysheid, albei lyk soos wysheid, die een is net van die wêreld en die een is net van God. Op, hierdie ene moes ek uitgehaal het. Laat niemand homself mislei nie. Jy kan jouself mislei. As iemand meen dat hy wys is onder julle in hierdie wêreld, laat hom dwaas word. Sien, jy kan nie die Bybel verstaan as jy die Gees van die Here nie het nie. As die Gees van God nie jou oë oopmaak nie. So ons vertrou dat die Heilige Gees vir ons sal help om ons geestes oë oop te maak. Want die ander ou sal hierdie ding lees en dan klink dit vir hom soos een van my voorgeskrewe boeke op skool wat jy niks van verstaan het nie. Macbeth of iets. As iemand meen dat hy wys is. Okay, hier kom ek dink ek is wys. Nou wat sê die Bybel? As hy meen dat hy wys is onder julle in hierdie wêreld, laat hom dwaas word. So as iemand dink hy slim. When somebody thinks he's wise, a wise guy, if someone thinks he's wise, let him become foolish. Laat hom dwaas word sodat hy wys kan word. So as iemand in hierdie wêreld dink ek is slim, laat ek maar net minder slim word. Laat ek kan erken dat ek nie so slim is soos wat ek dink nie, sodat hy wys kan word, want die wysheid van hierdie wêreld is dwaasheid by God. Want die wysheid van hierdie wêreld is dwaasheid by God. En dis baie volop, die wysheid van hierdie wêreld. Slim, mense wat hulle slim hou oor allerhande dinge, maar nie God se wysheid in sy plan in het nie. En ons moet nie nou dink, ek dink nou aan Piet, ek dink nou aan Koos, aan Sari of Mari nie. Ek dink nou aan myself. Am I not the Mr. Wise guy perhaps, who's missing the wisdom of God?
Ek kan nie nou 'n ander ou se lewe ondersoek vanoggend nie. Ek moet nou my eie lewe ondersoek. Wie my as ek vanmôre 'n ander mens in my gedagtes het, soos ek hier staan. Want pas op, as jy reken dat jy staan, dat jy nie val nie, sê die skrif. So ek gaan vanmôre myself met hierdie skrifte ondersoek. Of ek nie miskien daar buite kan rondloop as Mr. Wise Guy, without the wisdom of God nie. Let no one deceive himself. If anyone among you seems to be wise in this age, let him become a fool, that he may become wise. For the wisdom of this world is foolishness with God. As dit 'n eenvoudige ding wat Jesus gesê het, moenie vir jou skatte bymekaar maak op hierdie aarde, waar motte en roes verniel en diewe inbreek en steel nie. Maak vir jou skatte bymekaar in die hemel, waar hulle sal 'n ewigheidswaarde hê. It's so simple, but very little Christians even do this. Even consider, hulle soek die wysheid van hierdie wêreld. They fear men more than God. For the wisdom of this world is foolishness with God. Dis die tragiese ding as jy 'n Christen sien wat die wysheid van die wêreld bo die wysheid in God se woord ag. Daarom is daar nie 'n ander manier as om die woord te ken nie, sodat ons die wysheid van God kan leer ken en verstaan, want dit gaan ons baie gelyk maak. Dit gaan ons weer voorspoedig maak. Dit gaan ons hou op die nou pad. Goed. Twee tipes wysheid. Want die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Maar wat dwaas is by die wêreld, het God uitverkies om die wyse te beskaam. For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. But God has chosen the foolish things of the world to put to shame the wise. Wat die wêreld is vol van hoe stupid is julle om te glo dat 'n ou vir sonde, wat is sonde, aan 'n kruis sy lewe gee en daardeur word jy nou gered. Jou gek. Die wêreld is vol van dit. Die regerings van die wêreld is vol van dit. Dat ons lewe in 'n gekke paradys om te glo dat 2000 jaar 'n man aan 'n kruis gesterf het en vertel het dat hy is die seun van God en hy betaal vir jou sondes en jy glo nou maar hy het jou sondes vergewe en sy bloed was jou skoon. Hoe simpel is dit? Is jy nie? Nee, mense wil eintlik in jou gesig vir jou lag. Hoe kan jy sulke snert glo? As jy nie 'n ontmoeting met Christus gehad het nie, sal jy nie kan opstaan vir hierdie saakie. As jy nie tot bekering gekom het, jou lewe vir God gegee het, Jesus Christus as jou verlosser aangeneem het nie en hom dien met jou lewe nie, you're going to struggle to stand in this fight. Want dit lyk so belaglik vir die mense verstand. For the wisdom of the wise, this doesn't make sense. That's because die meeste universiteite oor die wêreld is die plekke waar die slim professors vertel hoe belaglik die storie is van die Bybel. Wat dit uitmaak as 'n joke. Hoe kan jy in 'n ark en deur 'n rooi see loop en they make a joke of it? Because they're thinking with the wisdom of a man. For the message of the cross is foolishness. But it's foolishness, but on the day that I met the Lord Jesus, it was no foolishness.
because I was lost in my sin. I was grabbing for God, for salvation, for forgiveness of my sin, because I knew in my heart of hearts that I was on my way to hell. En toe ek geweet het dat ek verlore is, en ek gegryp het na die bloed van hierdie kruis, van Jesus Christus, toe weet ek, there's no turning back. Ek sal opstaan vir hierdie saak. I won't go, ek sal nie gaan lê onder die druk. I won't fear man anymore. Want ek glo hierdie saak. For the message of the cross is foolishness to those who are perishing. Dit is foolishness. As ek en jy met ons eie verstand moes gedink het, dan was dit gekkigheid. Maar God in sy wysheid, but to us who are being saved, it is the power of God. Die gekkigheid, the foolishness, is the power of God in my life. It's foolishness to the world, but it's your power and my power for this life. But God has chosen the foolish things of the world to put to shame the wise. En op die dag van die Here, dit was te eenvoudig, dat iemand vir my sonde, jy sien die hele ding gaan oor sonde. Hulle wil eintlik nie erken dat hulle verlore is in hulle sonde nie, want hulle wil aanhou met hulle sonde, daarom kan hulle nie erken dat God Jesus Christus gestuur het om te betaal vir jou sonde. Want as ek dit erken, dan moet ek my sonde bely, en dan moet ek het los en laat staan, en baie wil dit nie doen nie. Dis die krag van God. Maak seker vandag, dat die woord van die kruis, die krag van God in jou leven is. Don't fear man. Jy sien, sulke eenvoudige goed, simple things. Die mens denk, hy is so slim. Ek het al gesien hoe slim mense kan nie eens 'n waterpas verstaan nie. Ek bedoel, hy denk hy is slim. En hy weet water gaan lê, waterpas, maar sit jy vir my babbelkie binnen in die waterpas en hy moet kyk waar hy kan toe die ding nou val, dan raak sy vreselike groot verstand wat hy Godse wysheid mee wil aanvat, net die mekaar. Ek wil, ons is so eenvoudig, wat het ons wat ons nie gekry het nie? Selfs die bietjie verstand wat ons het, het ons van God gekry. Die slim mense, Jeremia 8 vers 9, die slim mense kom in die skande, is versla en verstrik. Kyk, hulle die woord van die Here verwerp, en wat wysheid sou hulle hê? Wat 'n wysheid is daar buiten die woord van God? As die slim mense die woord van God verwerp, wat 'n slimmigheid is af hulle oor? Dat is niks nie. Ek moet net nie vir my slim hou nie. Ek moet weet waar my wysheid is. My wysheid is by die Here. My wysheid is nie in my eie vermoëns en arrogantie nie, maar by die Here. The wise men are ashamed. They are dismayed and taken. Behold, they have rejected the word of God. So what wisdom do they have? Die slim mense van hierdie wêreld het die woord van God verwerp. Wat 'n wysheid is daar by hulle? Daar is niks wysheid oor nie, want hulle het die wysheid van God verwerp. Moenie hang aan die wysheid van mense nie, en die slimmigheid van geleerde akademici nie, wat boeke geleer het, maar nie God geleer het nie. Daar is wysheid by God, wat die wyse mense van hierdie wêreld sal beskaam. En die eenvoudige, ongeleerde, ongeletterde mense het meer wysheid as mense met 5 doktersgrade. Meer wisdom, more wisdom. En daarom sal God die eenvoudiges gebruik, sê die Bybel, om die wyses te beskaam. Want mense sal kom in roem en sê, maar ek het dit in die universiteit en dat in die universiteit en ek het dit reg gekry en ek het dit gedoen en ek wil roem. Maar die Here sê, as jy wil roem, laat jy in die Here roem en nie in jouself nie, in jou eie vermoëns nie. Ek gaan nie roem oor my vermoëns en my verstand nie. En sê, weet jy wat het ek uitgedink? Het jy gesien wat ek reg gekry het? Sies toch. Goed.
Bestraf een spotter niet. Een spotter, hier kan je ook zeggen, is een dwaze mens. Bestraf een spotter niet. Anders haat hy jou. In Spreuke, Salomo, die wijze man. Anders haat hy jou. Bestraf een wijze en hij zal jou lief hê. Wijs iemand, maar je mag het amper niet meer doen. Nie. Maar bestraf jij een dwaze mens, dan neem hy aanstoot. En bestraf in ieder geval, kan ik zeggen, wijs hom terecht. Sê vir my mens, jy kan nie dit doen nie, dis nie reg in Godse oë nie, dan word hy vir jou kwaad. Maar bestraf een wijze mens, en hy sal jou woorde aanneem, en hy sal leer daaruit, en hy sal jou lief hê, en hy sal dankbaar wees dat jy die guts het, om vir hom in waarheid, in liefde waarheid te gee. Deel mee aan die wijze, en hy sal nog wijzer word. Leer die rechtvaardige en hy sal inzicht vermeerder. Hier lê die geheim van die zaak. Die beginsel van die wijsheid is die vrees van die Here en kennis van die Heilige is verstand. Waar is die mens wat wijs wil wees? As hy wil wijs wees buiten kan die Here. Die beginsel van die wijsheid, die Engels sê, fear the Lord, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Die begin van wijsheid is om die Here te dien. So daar is geen wijsheid nie, want die begin is om die Here te dien. Buiten om die Here te dien is daar geen wijsheid nie. You're fooling around. You're actually deceiving yourself. Don't deceive yourself and think there's any wisdom outside of God. You're making a fool of yourself. And it will be revealed on the day of the Lord. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. The fear of the Lord. What is the fear of the Lord? People hate the words. The fear of the Lord. The fear of the Lord is a thing that was missing when Eve took the fruit and ate it. There was no fear of God. But there was just, I want to sin. Do what the devil say. Die vrees van die Here was net weg. Die vrees van die Here, Spreuke sê, die vrees van die Here is om te haat wat sleg is. Sewe goed. Ses dinge haat die Here, nie sewe, sê hy. Waarvan die eerste een is trotse oë, 'n huigelagtige tong, sonde, om het op te som. God haat sonde. Do not correct a scoffer, lest he hate you. Rebuke a wise man, and he will love you. Give instruction to a wise man, and he will be still wiser. Teach a just man, and he will increase in learning. Die beginsel van die wijsheid is die vrees van die Here, en kennis van die Heilige is verstand. So as jy nou... Toen ik op school was, het hulle vir ons IQ-toetsen laat schrijven. En ik denk, van wie ik vertel van jullie? Of van wie ik vertel? Ons het nou niet baie ernstig, ik was baie stout geweest. Hier was ver voor mijn tweede bekering. So, ons het die IQ-toetsen gevat en dan kijken ons wie is eerste klaar. En dan als ik net boven 50% in die examen krijg, dan sê die onderwijzers my, jy het baie goed gedoen. Hoor. Hier. So, die ding is... Ik ga toetsen en toen later is ik een onderwijzer en ik werk met jullie goeders en ik zie ik ga toetsen en ik zie mensen voor mij. En daar is so'n achting voor jullie kinders met jullie hoë IQ's, wat hulle bij God gekregen, wat een hoë vermoë is om zekere goed te verstaan en te onthouden en zo aan. Maar wat is rechte wijsheid? Wat is rechte verstand? Want dan sien jy in die lewe daarna, wat het geword van hoe IQ? Na al die nonsens wat hoe IQ aangejaag het, kom je bij Piet wat sy derde jaar, staan het 8, net deurgekom het, maar je ziet wat van Piet geword het. En Piet dien die Here, en hy is by sy eerste vrouw, en het gaan goed in sy huis. En die vreugde van die Here is sy deel.
Want Godse wijsheid het sy leven verander. Die beginsel van die wijsheid is die vrees van die Here. En rechte kennis van die Heilige is verstand. Rechte verstand is nie een hoë IQ nie, maar een kennis van die Heilige. Kennis van God, dis rechte verstand. Rechte verstand is om hierdie boek op te eet en te leer by die Here, by sy gees. Dis rechte verstand, sê die Bijbel. Psalm 51 vers 8. Dit is amper klaar. Kyk, jy het een welgevalle aan waarheid in die binneste en in die verborgene maak jy aan my wysheid bekend. Behold, you have a desire, you desire truth. God desire truth. Waarheid. In the inward parts, hier binnen, the inward parts. And in the hidden part, you will make me to know wisdom. En in die geheim, waar ik waarheid in my binnenste het, sal God vir my sy wysheid bekend maak. Weet julle wat is wysheid? Wysheid is omdat jy God dien, goed anders te kan interpreteer as die mense van die wereld wat nie kan sien, wat jy kan sien nie, omdat God vir jou een gees van onderscheiding gee, een woord van kennis gee, omdat God jou een vermoë gee om een situasie te lees, om geeste te onderskei. Daar kry jy wysheid, van die Here geef jou geloof, dat jy goed kan sien voordat het nog bestaan, want jy glo dat het gaan gebeur. Jou vertrouwen is op die Here wat gaan doen wat hy gesê het hy gaan doen. Daarom kan jy vertrouwen, kan jy lyk soos iemand wat iets weet wat niemand anders te nog weet nie. En dis hoe dit is. Want die ander mense weet nie wat kom nie, want hulle ken nie die boek nie, en hulle ken nie God nie, en hulle oë is nie geopen nie. Maar ons kan die wysheid van die Here hê om te sien wat ander nie kan sien nie. Daarom was Jesus nie bang. Hy was bang, maar hy het na die kruis gegaan, want hy het voor die tyd gesê, en hierdie tempel sal ek in 3 dae weer opbou. En as ek opstaan uit die doodheid, dan sal ek dit en dit en dit doen. Want hy het geweet wat kom na die moeilikheid. Maar die meeste mense van die aarde kyk net tot in die moeilikheid vas, daar is die ding. Maar as ek en jy God dien, met wysheid van die Here, en verstand van God, wat die Heilige ken, dan sal ons ander kant kan sien. Dan sal ons vertrouwen in die Here daar wees, en sal ons nie vrees wat hier voor ons is nie. En in die verborgene maak u my wysheid bekend. Ek sit in een vergadering, en is een moeilike situasie, en daar is allerhande goed. Maar in die verborgene, in the hidden parts, God gives me wisdom that they don't know. Toe hulle vir Stefanus doodgooi met klippe, weet julle hoekom het hom doodgegooi? Julle moet gaan lees. Die eerste martelaar vir Christus. Omdat hulle kwaad geword het, omdat hulle nie die waarheid wat hy gepraat het, kon weerlê nie. Hulle het woedend geraak oor die wysheid wat uit sy mond uitgekom het. That's the wisdom that we are looking for. Hoekom? Want ons weet wat de ander kant is. Laat hierdie politieke goed telmale uitwerk oor hierdie wereld. En laat die antichrist maar kom en sy dinge doen. Want ek weet wat is daar. Daar is Jesus Christus wat terugkom op die wolke. Sy voet kom sit op die olijfberg. En sy kinders by mekaar maak. En vir ewig saam met hom is. Moenie dit. Don't lose sight. Be wise. Because you know and believe God's word. Julle ken dit, hoop so. Hier kom die wysheid te pas. Want nou Jesus het eintlik die boek van Johannes, ag die boek van Openbaring vir Johannes laat skryf. Hy het 'n ontmoeting met Jesus gehad in die gees. Hier kom die wysheid te pas. Wie die verstand het,
Laat hom die getal van die dier bereken. Maar jy gee dan nou die getal. So wat moet jy bereken? Wie die verstand het, laat hem die getal van die dier bereken. Want dit is die getal van een mens en sy getal is 666. Here is wisdom. Let him who has understanding calculate the number of the beast. For it is the number of a man. His number is 666. Where is the wisdom? Allemaal gaan die nummer 666. Ja, dit is, allemaal sien het al lang al raak. Allemaal sien het in die barcodes en oorals op die evil goeder sit hulle die nummer en wat ook al. But there's something to calculate, which is the number, but it's not the number, it's the essence of the number. What does this number mean? What is this all about? And this is all about the Antichrist and what he's coming to do, and to see, to be wise, to stay standing, want baie gaan van die geloof afvallig raak en misleidende geeste en leerende aanhang. Van die geloof afvallig raak. Maar hulle wat die wysheid het, wat die getal bereken het, wat geweet het dat wat God gesê het in sy woord gaan net so uitkom, soos alles voordat uitgekom het, so gaan alles nou ook uitkom. Daarom bereken ek die getal en ek weet dat het die getal is van die Antichrist, en dat ek op my hoede moet wees met wysheid van God, op my knieën sy woord ondersoek. Let him who is wise, here is wisdom. Let him who has understanding calculate the number. Ons is in die tyd wat hierdie goed oor ons pad gaan kom, en elkeen van ons gaan sy eie somme moet maak. Elkeen moet sy eie berekening maak. Ondersoek Godse woord saam met sy gees, om aan jou te openbaar in your inner parts the wisdom of God, so you don't fall into the trap of Satan, which is set before every man and every woman and every child. Maar deur hom is julle in Christus Jesus. Is dit my laaste versie? Ek het nog eenetjie hierna. Maar deur hom is julle in Christus Jesus, wat vir ons geword het wysheid uit God. Hier is die geheim. Wat is ons wysheid? What is our wisdom? But of him you are in Christ Jesus, who became for us wisdom. Het Jesus vir jou wysheid geword? Het Jesus vir my wysheid geword? My enigste wysheid is Jesus. Hier is die geheim, hier is die opsomming van alles. As my enigste wysheid nie in Jesus Christus is nie, in sy lewe, in sy sterf en in sy opstanding is nie, in my verbond met hom is nie, as al my wysheid nie daarin saamgevat is nie, te vergeefs is my wysheid. Maar deerom is julle in Christus Jesus, wat vir ons geword het wysheid uit God. My wysheid is opgesom in die naam van Jesus Christus, in die evangelie van Jesus Christus, in die koninkryk van God. Daarin is my wysheid. Ek het geen wysheid buiten dit nie. Wat wil ek voor wys wees? Die enigste wysheid wat sin maak, is om God te dien. Wysheid uit God en geregtigheid en heiligmaking en verlossing. Ek gaan nie nou op daai ander ingaan nie, maar dit is allemaal net so belangrik. Goed, laaste versie. Daar is oor die 250 verse oor wysheid, net alleen, maar daar is nog baie meer, want hy word met ander woorde ook vervang, so. Maar net die woord wysheid is vol in die Bybel. Ok, kom ons kyk hier, this is crucial. En as iemand van julle wysheid kort kom, laat hom dit van God bid. So waar kry ek wysheid? Dis toch nou die vraag. Die vraag is, ok Erik, ons hoor nou,
Jij in die Bijbel, jij sê nou, dit is wijsheid, ons moet wijsheid kry. Maar alles kan net een klomp los woorde wees, en een lekker preekje en wat ook al. Maar als ons niet die praktische ding doen, die zalig is jylle as jylle dit doen. If you don't do it, it will come to nothing. If we don't get hold of godly wisdom, ons kan het gloeien, ons kan het verstaan, ons kan het lees, ons kan het praat, maar als ons het niet doen nie, as ons nie die wijsheid kry nie, we gonna miss it. So, hoe kry ons het? En as iemand van julle wijsheid kortkom, laat hom dit van God bid, wat aan almal eenvoudig gee, sonder om te verwyd, en dit sal aan hom gegee word. God is nie 'n aannemer van 'n persoon nie. God will give to everyone who asks him. Jij is niet slechter als iemand anders of beter als iemand anders nie. Elkeen wat die Here aanroep met een oprechte hart en vraag vir wijsheid op grond van hierdie vers, en terwijl je bid, dan sê jy vir die Here, Here, op grond van Jakobus 1 vers 5 en 6, bid ek nou dat u my wijsheid gee, want ek moet het kry, want ek het gesien vanoggend, ek sal nie kan oorleef sonder goddelike wijsheid nie. Daarom moet ik het kry, Here. Ek soek die Here. Soek as hy net so my, waar is my boek? Nee, ek kry hom nie. Nee, soek. Hy wat soek sal vind. Hy wat klop vir hom sal oopgemaak word. Maar niet so kloppie. Ek het al by mense geklop. So, klop ek so. Niks. Klop ek weer. Hy maak ek oopie. En dan sê, hallo, hallo. Jy moet, as jy rarig wysheid wil hê, sal jy klop. Als je rarig wijsheid wil lezen, je zoek. Met alles in jou. Bestorm die koninkrijk van God. Dat je daar wijsheid kan krijgen. Zeg, Here, op grond van wat ik nou gehoor het, moet ik goddelijke wijsheid krijgen. En ik weet dat ik moet die woord leer. Maar ik weet ook dat u voor mij wijsheid kan geven. Want u sê, u geeft het voor elkeen wat het vraagt. Soos gewoonlik het God de voorwaarde. Jammer, maar dank je toch. Maar hij moet niet, als hij moet in die geloof bid, zonder om te twijfelen. Want hij wat twijfel is, is een golf van die see, waar die wind gedreven wordt en voortgesleept wordt. Zoals so ons niet in geloof bid nie, ons het de belofte dat God het zal geven, maar het moet samengaan met geloof. So dis nie sommer net een free for all nie. Allemaal wat het vraagt met een oprechte hart, allemaal wat het zoekt, allemaal wat het desire, en ask God for wisdom, he will give it. If any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all liberally and without reproach, and it will be given to him. But let him ask in faith, with no doubting. For he who doubts is like a wave of the sea, driven and tossed by the wind. Oké, okay. Is ons gereed? Ek is nou nie so wat altyd vraag, en steek hande op en al sulke goed nie. Maar ek wil so graag eindelijk, want ek wil sê, wie, ek wil so graag sê, wie wil die wijsheid van die Here hê? Dan wil ek net my hand opsteek, ja, ek wil het hê! Ek wil het nie, hy moet nie mis nie. God moet nie mis dat ek het wil hê nie. Ik wil het niet mis dat ik het wil heen. Don't deceive yourself. Ik wil zeker maken dat ik die wijsheid van God wil heen en niet van hierdie wereld nie. En daarom als ik ga vragen om, dan ga ik vragen met geloof. Ik wil het heen, Here. Maar dit gaat misschien jou bootje omgooien. Want ik kan niet nou meer mijn eigen wisdom gebruiken en rondgaan met mijn eigen vermakelijkheid nie. Nee, ik moet nou omgaan met die wijsheid van God. En als ik vir iemand een antwoord geef, dan is dit die fondatie waarop ik het geef. Niet mijn eigen slimmige geleerde antwoorden nie. Nee, Godse basis is mijn antwoord. The wisdom of God. Not very popular around. Niet bij je gewild nie. Die antwoorden van God, die wijsheid van God nie. So jy moet die som maak. This is a thing to calculate. You're going into a war. If you make this calculation, you're going into a spiritual war. If you choose God, you choose war.
As jy vir God kies, kies jy oorlog. If you really desire the wisdom of God, you're looking to go into a battle for the rest of your life. The battle with the spirit of the Antichrist. And that's a real battle. It's more real than die fysische goed. It's a geestelike oorlog. Maar is die beste. Want ons weet wat is aan de andere kant die beeld. Die beeld is kort. Maar aan de andere kant die beeld is een lang eeuwigheid. Oké, so ek denk jy het nou die besluit. You made the decision. Do you want the wisdom of God? I made my decision. Voor God en voor julle wil ek vandag vra. I lack wisdom, God. I need more wisdom, more godly wisdom. Ek wil meer, ek kort wysheid, Here, meer wysheid om in hierdie tyd van 2020 gesonde wyse besluite met die insig van die Here en sy gees te kan maak. Hy sê ons moet vra. Kom ons vra. Vader, ons glo U, Here. Ons glo U woord het U vir ons geskryf, Here. Ons glo dis U liefdesbrief vir ons, Here, dat U vandag vir ons stuur 'n woord om te weet dat ons nie sonder U wysheid sal kan bly staan nie, Here. Maar dankie dat U sê dat hy wat wysheid kort kom, laat hom dit van God bid wat gee sonder die aanneming van 'n persoon. En Here, so wil elkeen van ons wat vanmôre in ons harte uitroep na U, I need the wisdom of God this year. I need it today and tomorrow. Ek het dit vandag nodig, Here. Here, en ek gaan nie ophou vra voor ek dit nie het nie, Here. Ek wil aanhou en aanhou by U, want U sal dit vir my gee. Ek sal soek tot ek dit vind. Maar een ding weet ek, ek kan nie sonder dit aangaan nie. I need in my inner being to meet with You, Lord, so that You can reveal real godly wisdom to my soul in this year, Lord. Ons roep U aan, Here. Wat sal ons doen sonder U, Here? Sal ons nog een tree kan gee hier uit hierdie gebou uit? Nee, Here, ons kan niks sonder U doen nie, Here. Ons sal 'n dwaase besluit op 'n dwaase besluit neem, Here. Ons sal gekke van onsself maak in die oë van die Here en van die regte wyse manne van God. Maar nee, Here, ons kies vandag om onsself dom te maak en onsself dom te verklaar sodat ons U wysheid kan kry. Want ons het gesien dat die wysheid van hierdie wêreld is dwaasheid by God. Daarom soek ons nie meer die wysheid van hierdie wêreld om hier vir onsself 'n naam te maak nie. Nee, maar ons soek die wysheid van God. Al moet dit dwaasheid vir hierdie mense wees. Ons sal sê ons glo in die kruis van Jesus Christus waar die Seun van God gesterf het en op die derde dag opgestaan het en vir ons sy bloed gegee het as 'n versoening vir ons sondes en ons hou vas daaraan vir die ewigheid. Vir nou in hierdie lewe en tot in alle ewigheid. Here, ons dankie dat U ons vul met U wysheid. U sê bid met danksegging. Daarom bid ons nou en sê Here, ons gaan glo. Ons gaan nie soos 'n blaar in die wind of soos die golwe van die see wees nie. Nee, ons glo dat die Here, die Almagtige, omdat ons sy naam aanroep op grond van sy woord, ons vanoggend vul met sy wysheid. En dat as ons voor besluit te kom, as ons hier uitstap, Here, dat ons sal weet, wat sê die Here en wat sê die vyand. En dat ons die Here se stem sal kies, bo alles, elke keer. Dat vrees vir mense en vir hierdie wêreld van ons sal weggaan in Jesus se naam. En dat ons dapper helde vir God sal wees, wat sal opstaan vir wat reg is in sy oë en nie sal bang wees of sal skroom om wyse besluite ter wille van God ten koste van onsself te maak nie. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Goed, baie dankie dat julle hier was. Sien julle graag volgende Sondag. Drink lekker tee by die huis. Begin tog die groepie gebruik asseblief. Die groepie is waar ons met mekaar gaan gesels. Nicola se nommer kan julle kan maar vir haar enige tyd op haar persoonlike nommer goed stuur. Sy het 3 ure 'n dag uitgesit net om die telefoon te beman. So julle kan maar stuur dat sy vir julle die groepie se inligting stuur. Sy gaan dit ook uitstuur en begin met mekaar daar kommunikeer. Ons kan nie dat hierdie
omstandighede ons plat druk as die kerk van die Here Jesus nie. Kyk, klein kindertjie, wees dapper. Ons gaan het doen vir hom, dis al wat vir ons oor is. Ons moet mense wat sonder God en sonder hoop is, hierdie jaar hoop gee met hierdie waarheid wat ons vanoggend gehoor het. Lekker dag, is lekker om julle te sien.